Goeiedag, kan ek gou-gou vir 'n paar oomblikke jou tyd in beslag neem rondom waar ons gou 'n bietjie gesels rondom God se woord en ek wil net gou hê jy moet vir 'n oomblik van jou tyd neem en net 'n bietjie gaan sit en dink oor wat is belangrik. Het jy agtergekom dat tyd speel 'n baie groot rol in ons lewens? Ons hele lewe word beplan en bestuur rondom tyd. Ons dra selfs 'n horlosie op ons arm om te bepaal watter tyd dit is van die dag. Ons sien selfs watter dag dit is van die maand. Ons bepaal selfs watter maand dit is van die jaar en ons bepaal ook watter datums vir ons belangrik is, soos verjaarsdae, so spesiale geleenthede wat ons reël en ons het 'n kalender wat ons het om daardie datums aan te dui. Dis hoe belangrik tyd vir ons is. En nou, jy's in hierdie jaar waar ons hierdie verskillende goed in ons lewens gehad het wat ons hierdie jaar getref het, het tyd vir 'n baie belangrike faktor in my lewe geword en ek het geleer wat tyd is en dat tyd kosbaar is en dat ons tyd moet reg bestuur en dat ons ook baie keer nie die vermoë het om enige iets te bepaal rondom tyd hier, want soos hierdie COVID-epidemie ons getref het, kon ons niks gedoen het toe ons in lockdown gesit is nie en ons moes daardie tyd so bestuur het sodat dit vir ons sinvol kon gewees het. Maar tyd het God nie omkant gevang nie. En dit is wat Kersfees vir ons wil leer en dit is om vir ons die geleentheid te gee om net weer te fokus op wat is belangrik. Wat is belangrike aspekte in jou lewe wat tyd neem? Wat is die belangrike gebeurtenisse in jou lewe? Wat is die belangrike projekte wat jy aanpak, wat tyd neem, wat jou energie neem? Wil Kersfees vir ons net weer daar die fokus bring, wat jy sien juis in die voorjare het die kerk hierdie tyd, hierdie maand, net voor Kersfees belangrik geag om net weer te leer om reg te fokus rondom wat belangrik is. Ja, ek weet baie sê en dit is so dat Kersfees die datum nie die regte tyd was toe Jesus nou hierdie aarde toe gekom het nie. En baie wil argumenteer daaroor. Maar maak dit saak oor watter tyd dit is toe Jesus na hierdie aarde toe gekom het. Die Bybel leer net vir ons, hy het gekom. Daar was 'n tyd toe hy gekom het. En daardie tyd was baie belangrik toe hy gekom het. Maak nie saak watter datum dit is nie. Maak nie saak watter datum ons uitgesit het om net weer te fokus daarop nie. Inteendeel, elke dag moet vir ons 'n Kersfees wees, want ons moet elke dag die wonder van die koms van Jesus Christus na hierdie aarde toe vier in ons lewens. Maar kom ons hoor wat sê die Bybel rondom toe hy na hierdie aarde toe gekom het. Ek wil vir jou lees in Paulus skryf in Galasiërs 4 vers 4 en ek wil dit vir jou in twee vertalings lees. Maar in die volheid van tyd het God sy seun gestuur. Hy het uit 'n vrou gebore onder die wet. Ek wil vir die ander vertaling lees. Maar toe die regte tyd aanbreek, die tyd waarop God self besluit het, het hy sy seun na ons toe laat kom. Christus se asemhaal het toe aan hom geboorte geskenk. En soos alle Joodse seuns, het hy onder die reëls van die wet groot geword. Dit is hoekom hy almal wat onder die swaar gewig van die wet gebuk gaan, kan vrymaak. Op die regte tyd. Daar was 'n tyd in die geskiedenis van hierdie aarde. Op die regte tyd het God sy seun gestuur na hierdie aarde toe. Nie te vroeg nie, ook nie te laat nie. Op die regte tyd, soos wat hy beplan het. Hy was nie omkant gevang met tyd nie. Dit is hoe belangrik. Daar was 'n daar was en daar sal nooit weer
so 'n belangrike tyd plaasvind in hierdie aarde met die geboorte van Jesus Christus nie. Daar kom nog duidelik 'n ander belangrike tyd en ons kan later daaroor gesels. Maar op die regte tyd vir die geboorte van Jesus Christus het daar hierdie tyd aangebreek toe hy na die aarde toe gekom het. En dit is waar ons moet bietjie op besin hoor, want jy weet baie keer beplan ons tyd rondom onbenullighede. En dan wil ons sekere goed in ons lewens laat werk, maar dit werk nie, want die tyd werk nie uit nie, of mense kom steel ons tyd, of omstandighede steel ons tyd, of ons doen ander dinge wat onbelangrik is, wat tydloos is. Moet ons net weer besin wat is belangrik rondom tyd. En die belangrikste ding rondom tyd is, dat Jesus Christus gebore is vir die wêreld. Hoekom? Want tyd het gemaak dat hy gekom het, so dat daar vir ons redding kan wees, vir die wêreld en vir my en vir jou. Daai tyd het reeds aangebreek, toe hy na hierdie aarde toe gekom het. Ons hoef nie te wonder wanneer hy kom nie, ons hoef nie eintlik te wag vir sy koms nie, want hy het gekom. Maar die wag wat die kerk gebring het, is om net weer in hierdie wagperiode te fokus oor die belangrikheid van sy koms na hierdie aarde toe. Hoekom? Want ons hoef nie meer te wag nie, want die koning van die konings het nou hierdie aarde toe gekom. En dit is wat vir ons wil geleer word, is dat hy gekom het as die koning. Die koninkryk van God is nou met ons. Toe die engele aankondiging gemaak het aan Maria, toe sê hulle vir haar, sy naam sal wees Immanuel, God met ons. Maak nie saak wat die tydsone ons onsself bevind, waar ons onsself bevind het. Hierdie koning wat gekom het na hierdie aarde toe en op die regte tyd gebore is, is met ons. Sy naam is Immanuel. Vriende, ek wil jou aanmoedig om hierdie geleentheid te gebruik om te fokus dat Jesus Christus die belangrikste in ons lewens moet wees. Dat Kersfees nie moet dink aan hom as die babetjie in die krib die hele tyd nie. Maar dat Kersfees die aankondiging maak dat die verlosser vir die wêreld. Want jy sien die Ou Testamentiese mense het gewag vir daai oomblik dat die verlosser na hierdie wêreld toe moes kom, sodat daar vir elkeen van ons redding kan wees. Ons kyk terug na hierdie tyd en weet dat die redder het gekom en saam met ons op pad stap met die naam van Immanuel. Daarom, wanneer ek en jy ons tyd bestuur of beplan, dat het so sal wees rondom die feit dat God betrokke is in tyd saam met ons. Dat wanneer omstandighede of lockdowns of epidemies of wêreldsgebeure of aardbewings en strome en sulke tipe van goed oor ons pad kom, tyd ons nie onkant sal vang nie, want God is met ons, want hy is in die tyd vorentoe en hy is die tyd agtertoe. Hy is tyd saam met ons. Maar die belangrike aspek van tyd is wanneer ons nie hoef te wag vir sy koms wat reeds plaasgevind het nie, maar daar is 'n wagperiode van 'n tweede koms wanneer hy weer 'n verskyning gaan maak om sy kinders te kom haal. En die Bybel leer vir ons dat wanneer hy dan weer gaan kom, hy nie as 'n baba gaan kom nie, maar as 'n koning waar elke knie en elke mond gaan bely, dat hy die knie sal buig en die mond sal bely, dat hy die koning van die konings is. Ek wil jou uitnooi vir hierdie tyd, voor Kersfees,
Wil jy nie 'n bietjie gaan dink oor wat is belangrik in jou lewe nie? Wil jy nie tot besinning kom as jy nog nie besef tot die besef gekom het dat die Immanuel hier is, dat jy hom sal ontdek in hierdie tyd nie? Dat die geboorte van Jesus Christus net weer eens vir jou belangrik sal word in jou lewe, dat die koning van die konings hier met ons is nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons in hierdie tyd tot die besef kan kom dat God gekom het vir ons. Hy is met ons. Help ons dat ons hierdie tyd sal bestuur vorentoe wanneer ons beplannings maak. God is met ons. Dat ons die betrokke sal maak in elke aspek in ons lewe, sodat wanneer COVID in ons lewens kom, wanneer lockdowns in ons lewens kom, ons nie onkant sal wees of onkant gevang word nie, want God is met ons. Want hy het gekom op die regte tyd na hierdie aarde toe. Sê ons vir baie dankie in Jesus naam. Amen.